fucking dingetjie soos wat ons almal gedrink het. Maar anyway. Ja, en ek het haar net eerlik geantwoord. Ek het vir haar gesê, ja, dit is so. Dit was Saterdag, was daar nou meer, terwyl daar nou 'n drinking session was, was daar nou oor my gepraat en allerlei goed Maar kwyt geraak en ek weet kan sit vandag in Houbergeld. Ek sê vir Shakira, weet jy wat, Shakira, nou op my live. Ek sê vir haar, daar's 'n vrou Pixie wat op TikTok sit wat elke dag bedel vir krag of iets of hierdie. Ja, ek weet, die een wat haar hond Nou, was, ek ek vat het dit af. ook al vir R100 oorbetaal dat sy net kan op 'n fucking hou, want sy gaan ten minste live. Shakira gaan fokol live hier. Sy sit nie op 'n live entertain die mense nie. Jy wat Marlies Lloyd is, gaan meer live as Shakira live gaan. En sy huil oor 'n geldjie. Ja, maar die kort en die lank is so, ek sê toe net. Ek maak toe nou die fucking fout om te sê dat hulle Saterdag op 'n live gesit het van my en kak praat. Twee recordings wat ek gekry het terwyl ek by my huis is en niemand pla nie. Ek sê so sy jok, sy los nie mens uit nie. Ek sê toe die vieslike comments wat daar laasweek gemaak is, en ek dink dit was Woensdag of Donderdag wat sy gemaak het op Dimmy se post van my en jou. Onthou jy dit? So she doesn't stop, maar dan sê sy ons los haar nie uit nie. So dit is absoluut die waarheid gewees. Hallo Mex. En toe sit nou 'n fok op van daar af, want behoed nou my siel dat ek nou iets daarvan gesê het. Maar dit is ook maar sy sien nie die fout in van jy kan nie heeltyd huil maar jy los hier die mense uit nie. Maar jy kan ook nie huil en sê het nie geld nie, maar dan sit jy by 'n bar en suip nie. Maar hoe dit toe nou kom is, ons gesels toe Dankie. Henrik. want ja, die mense kan gaan kyk. Ek het op my backup het ek ook 'n video gepost van voor dit ook, maar voor Saterdagmiddag het sy en Renée was hulle ook weer besig om te praat. So ek sê toe, ek verstaan nie hoekom Renée so aangaan, want voordat ek die skooter daai tyd weet, die lootjies verkoop het, het ek baie duidelik gesê dit is fout met die skooter en dit is fout. Baie duidelik. Maar kom ons vra gou die vraag. Wag, As gou. jy 'n skooter, nee, net gou bylaas. As jy 'n skooter gee sonder papier en dit, wat moet jy dan doen? Die skooter deur die toetse gaan sit. Korrek. Ben, die punt is, ek het vandat ons begin het met die raffle, het ek gesê, want Johan het gesê dis baie belangrik dat jy die goed het gesê, ons het hom gekoop by 'n jong blanke ouetjie van Klerksdorp. Hy het ook nie papiere gekry toe hy die ding gekoop het nie. So julle moet weet as julle inskryf vir die raffle, hy het nie papiere nie. En tweedens, die pistons